Goeiemôre, maters. Just like it. Dis lekker om julle weer te sien. Man, just like it. Kan jy glo? 'n Week terug het ons mekaar saam gekuier. Kan jy glo? 7 dae. So lank terug. Jo, ek wil jou gou hierdie storie vertel. Ek stap nou die dag stap ek daar nie in die dorp. Nou kom 'n maatjie van voor af, nee, en hy point my so. En ek sê nee, moenie my seer maak nie, want hy lyk kwaai sommer, nee, hy wys my sommer so, hy point my so met die vinger. Ek dog soos hierdie maatjie gaan my boks en ek stap en hy wys my so en ek dog met myself, nou wat het ek nou gedoen? En hy sê vir my, jy. En ek sê ja, wat is dit? En hy sê vir my, splish splash weed. En ek is soos dit cool. Is dit nie die coolste ding in die wêreld nie, hè? Het jy goed julle mekaar ook soos julle mekaar sien? Kyk, julle moet. Nee, as julle mekaar weer so sien. Kom ons groet mekaar gou-gou 'n bietjie. 1 2 3. Splish splash weed. Kijk, is brilliant. Nee, julle. Onthou julle wat het ons laasweek gedoen? Want nou die dag toe vra iemand vir my, toe sê ek, oh, ek kan onthou. Kan jy nog onthou? Wie van julle kan onthou? Laat ek hoor, laat ek hoor. Ja man, die skepping. 7 dae wat God die aarde in 6 dae gemaak het en op die sewende dag het hy gerus en al daai goeders en dit is daai wiel gemaak en al daai goed. Is cool, né? Just like it. Vandag wil ek vir julle net so 'n cool storie vertel. Né, in Joshua 6. Joshua 6 staan daar 'n storie van Jericho se mure. Het jy die storie al gehoor? Ek hoop jy het hom al gehoor, maar ek gaan hom vir jou in elk geval vertel. Jericho se mure, né? Nou daar was hierdie stad gewees, hierdie dorpstad ding, né? En hy was in Kanaan gewees. So, dis soos Moorreesburg waar ons bly, wat in die Wes-Kaap is. Dit was so, né? En toe het God vir Joshua en al sy mense, God se mense, né, die Israeliete, hy het hulle beloof, toe sê hy vir hulle, ek gaan vir julle land gee, so veel, kwaai baie. En hulle soos 'n sap, verseker ons wil land hê, want dan kan ons boer en ons kan 'n klomp goeders doen. En toe sê God, maar julle moet dit self gaan haal. Gaan net vir julle gee nie, julle moet dit self gaan haal. En Joshua hulle is toe soos nou okay, en hulle is toe, hulle stap toe en hulle stap toe en hulle stap toe. En toe is hierdie, toe sien hulle vir Jericho en hulle soos in dis deel van Kanaan. En hy soos in, okay, maar ons gaan hierdie plek vat. Maar Joshua hulle was bietjie bang geweest, want dit was 'n baie baie groot stad geweest. Soos 'n huge stad, né? Met hierdie huge muur wat so rondom hom was. En toe stuur Joshua twee verkenners. Dis so spioene, so spies, soos ninjas. Toe stuur hy twee ninjas. En hy sê vir hulle, gaan kyk bietjie wat gaan aan. En hulle gaan toe so intoe en na ruk toe kom hulle terug en hulle sê vir Joshua, Joshua, daai mense is vir ons, né? En vir ons God vrek bang. Hulle is baie baie bang. Joshua sê dis goeie nuus, want dan kan ons hierdie dorp kan ons vat. En toe trek hulle op en hulle gaan maak 'n kamp net so eentjie buitekant Jericho, né? En toe kyk hulle so en toe sien hulle, maar ja, dis dan 'n groot stad. Hoe gaan hulle oor die muur kom? Want hulle het mos nog nie daai tyd het hulle mos nog nie al hierdie elevators en sulke goed gehad nie. Hoe gaan ons bo oor hierdie muur kom? En God sê toe vir hom, Joshua. Joshua sê, ja God, wat moet ek doen? Hy sê ek het 'n plan. Ek gaan vir julle red. Ek gaan hierdie stad in julle hande oorgee. Gaan die koning in julle hande oorgee en die soldate en almal van hulle gaan val, want ek is by julle. Joshua sê nou cool, dit is great, maar hoe moet ons maak, God? En toe sê God vir Joshua, Joshua, jy moet so maak en jy moet nou mooi luister vir my. En Joshua sê nou okay, is reg. Hy sê jy moet gaan en dan stap julle rondom die stad, né? So van hier af waar hulle begin het, né? Reg rondom die stad. Vir 6 dae lank stap julle so om die stad. Maar elke dag stap julle net een keer om die stad. So julle begin hier, dan stap julle om en dan stop julle weer hier. Maar julle moet 7 priesters, soos dominees, né, voor laat stap met trompette. Hulle dit was ramshorings. Daai tyd hulle dit 'n ramshoring genoem. Met 'n trompet en dan gaan hulle so pop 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 pop, gaan hulle mos nou so blaas op daai trompette, né? En terwyl hulle so stap, moet hulle dit. En agter hulle moet al die gewapende ouens stap. So hulle stap met hulle hulle het nou nie guns gehad, hulle het swaarde gehad en skilde en soos in spiese en hulle moet daar agter hulle moet so stap agteraan, maar hulle mag nie 'n woord sê nie. Sst, nie 'n woord nie. Hulle mag niks sê nie. Hulle moet net agter die priester stap. En dan agter daai ouens moet die wapens. Moet julle my verbondsark saamvat. Nou die verbondsark is so 'n ding gewees wat al die goeders ingewees het van God se mense en hulle het dit gedra en dit was soos 'n groot kis gewees met sulke handles en dan moet dit stap. Joshua sê nou okay. Toe sê God vir hom, maar op die sewende dag, dan moet julle om daai dorp stap, né? Nee, rondom. Jericho, yes. Moet jy rondom Jericho stap sewe keer. Sewe keer. En op die sewende keer, dan moet die priesters hard blaas op die ramshorings. En as hulle hard blaas op die ramshorings, dan moet al die ouens wat mos, hulle mos maar stil bly. Hulle mag mos nie gepraat het nie, né? Die ouens met die skilde en die spiese en die swaarde. En dan moet hulle kliphard die oorlogskreet skree. Dan is Wah! En dan weet hulle wat gaan dan gebeur. Dan gaan die mure in mekaar val. En Josua sê, is reg. En die eerste dag toe stap hulle een keer om en toe gaan slaap hulle. Tweede dag, derde dag, vierde dag, vyfde dag, sesde dag, sewende dag. Toe is almal vroegoggend op in 'n ry, dan gaan hulle. Ouens wat agter stap, doodstil. Ag by en die priesters voor. Stap. Sewe keer. Die sewende keer toe blaas hulle op daai ramshoorn. Skree die ouens. Wah! En toe val die hele Jericho se mure plat. Plat, plat, plat tot op die grond. En toe gaan hulle en toe wen hulle die stad. Wat 'n cool storie, hè? Wys jou net. Maak nie saak hoe groot God is nie of hoe sterk hulle dink hulle is nie, né? God sal altyd maar altyd maar altyd sal hy keer. Hy sê, "Ah, as julle my volk is, né, dan sal ek keer." En dis hoekom God gesê het, "Vat hierdie verbondsark saam, want dan wys dit ek is julle God." Né, dis wat gebeur het. Hoe cool is dit nie? Julle hoor net daar. Oh, ek dink dis Brada. Ja, ek hoop jy het mooi geluister. Hier kom hy, hier kom hy, hier kom hy. Hoor. 10.102, 10.103, 10.104, 10.105, 10. Ekskuus maatjies, jy sê ek het nou hier die muur probeer loop. Goeie ouers, man, dit is baie pyn. O, dis ver, my voete is nou so seer. Laat ek net gou asem kry. Daar is hy. Okay maatjies, nou is dit tyd vir vrae met Breda. Ek gaan die vrae vra en dan moet julle die antwoord gee. Het julle dit? Ek kan julle nie hoor nie. Het julle dit? Okay, daar is julle nou reg. Okay, hier kom die eerste vraag. Watter land het God aan Josua en sy volk beloof? Die antwoord is Kanaan. Wat het die mense van Jericho om die stad gebou om dit te beskerm? Die antwoord is 'n muur. Hoeveel dae moes hulle net een keer om die stad loop? Die antwoord is 6 dae. Wat het hulle gedra wat gewys het dat God by hulle was? Die antwoord is die verbondsark. Hoeveel keer moes hulle om die stad loop op die sewende dag? Die antwoord is 7 keer. Op wat moes die priesters geblaas het terwyl hulle om die stad geloop het? Die antwoord is ramshorings. Hoe sou die muur vernietig geword het? Die antwoord is hulle moes die oorlogskreet geskree het. Daar is hy maatjies. Ek is so bly om te hoor dat julle dit saam met my geniet het. Dan sien ek julle een van die dae weer. Nou moet ek seker teen hierdie muur weer af. Hier gaan ons. 1, 2, 3. Yes, julle. Hoe was dit gewees, hè? Ek het lekker gelag vir Bedaar toe hy daar opstap daar en daai, dit was nou nie Jericho se muur daai gewees nie, nee, dit was the Great Wall of China. Maar ek dink ook Jericho se muur was ook so dik, fris, groot gewees. Kom Bedaar daar op en hy's kamma kamma as hy hierdie oorlogsmanne kyk, hy skoon uit asem, hy klink of hy besig is om dood te gaan. Ja, ou Bedaar, jy het lekker gelag vir hom. Het jy goed gedoen. Jy moet weer onthou nou vandag, né, as ons nou arts and crafts nou nog gaan doen, dan moet jy na die tyd moet jy vir my wys hoeveel jy reg, 6 of 7, maar 7 vrae gewees. En dan wys jy vir my 5 of 3 of 2. Okay. Nee, dan wys jy dit vir my. Moenie vergeet nie, moenie vergeet nie. Okay, maar nou gaan ons 'n bietjie arts and crafts doen. So, hier gaan ons. Daar sê maters, hier is ons nou by die arts and crafts gedeelte van Splish Splash Saweet. Soos gewoonlik het jy 'n paar goedjies nodig om jou projek te maak. So jou benodigdhede is soos volg. Jy het 'n Sharpie nodig, dan het jy 'n lekker rekkie nodig wat jy kan gebruik. Jy het 'n buisie prit nodig en dan het jy 'n sker nodig en 'n liniaal. Ons gaan 'n paar goedjies moet meet. Dan het jy 'n gewone stuk wit papier nodig, uitdraaikaarte soos gewoonlik, want ons gaan 'n bietjie inkleer en ons gaan 'n paar mooi goedjies teken. Dan het jy 'n stukkie waspapier nodig, is sommer van daai waspapier wat mamma gewoonlik gebruik om koekies op te sit. Dan het jy 'n toiletrol nodig, maar net die binneste bruin gedeeltetjie, nie die hele toiletrol nie. En dan het jy 'n pen nodig. Nou die pen gaan ons gebruik om 'n gaatjie in te maak binne in die toiletrol. So kyk gou daai goedjies bymekaar, pause die video en dan kom jy terug. Daar is maters. Ek neem aan jy het nou alles bymekaar gekry wat op daai lysie is. So die eerste ding wat ons nou gaan doen, ons gaan daai toiletrol vat en ons gaan die wit papier vat. Wat ons nou graag wil doen is, ons wil gou hierdie toiletrol oortrek, want dis dan bitter lelik so 'n bruin rol. So wat ons doen is merk hom van die een kant tot die ander kant, merk hom aan die een kant van die bladsy en dan weer op die ander kant van die bladsy, en dan gaan ons sommer 'n lyn reg deurtrek, want dan weet ons as ons hom op hom rol, dan gaan ons daai hele toiletrol kan toebak. So as jy hom klaar uitgemerk het met die liniaal, dan kry jy jou sker en dan knip jy hom mooi af in die middel deur, sodat jy nou die twee stukke papier het. Maak net seker wat een is die regte een, want hulle is mos nou nie ewe groot nie. Wat jy dan gaan doen, is kry jou Sharpie en nou gaan ons, onthou jy ons het gesê, ons praat van 'n trompet, so nou gaan ons 'n paar trompette of ramshorings teken op hierdie papier wat ons rondom gaan plak. So jy kan 'n klomp opteken, ek het sommer net tweeetjies hier opgeteken. As jy dit plak, dan gaan dit nou mooi lyk asof jy 'n ramshoring het. As jy dit klaar geteken het met die Sharpie, dan gaan jy 'n klomp verskillende kleure, of jy hoef nie regtig nie, maar ek vat 'n klomp lekker klomp verskillende kleure, laat dit mooi bright kleure is en laat dit nie so vaal lyk nie. So hier het ek rooi en pink en blou en pers gebruik en dan het ek sommer die res van die papier verskillende kleure ingekleur, sodat as jy dit omdraai, dan het jy elke liewe kleur van die reënboog wat beautiful gaan lyk. So wat jy nou gaan doen is, vat jou prit en dan vat jy daai bruin rol en dan smeer jy hom oral oor aan die buitekant, smeer jy hom lekker met prit, sodat die wit papier wat jy op hom gaan sit sal vasplak op hom en nie sal losgaan nie. So draai jou papier net vinnig om en dan plak jy hom so in die lengte so. Plak jy hom so. Hy gaan te lank wees, en so dan knip jy net daai stukkie af en sorg net dat die puntjie wat oor is, dat jy hom mooi plat vryf en vasplak. Wat jy dan doen, kry daai stukkie waspapier en net so plus minus, dit hoef nie presies te wees nie. Sien jy soos hierdie, knip jy 'n sirkeltjie. Dan sit jy die waspapier bo-oor die een kant en dan trek jy hom mooi styf. Hy moet lekker styf wees, amper soos 'n drom. En dan sit jy hom vas met 'n rekkie. Al die stukkies wat oorbly is regtig nie nodig. So ons gaan sommer dit afknip, want ons wil ook 'n plek hê waar ons daai gaatjie kan indruk met die pen. So merk hom onder daai waspapier en dan druk jy 'n gaatjie deur, dwars deur van die een kant tot die ander kant. So net aan die een kant van die toiletrol. Daai gaatjie gaan help vir die klip. Dat zijn maters, just like hoe was jou arts and crafts gewees, hè? Ja, dis vandag net so kortjie gewees, maar kyk hierso, hier's myne. Wie wat's die? Dis 'n kazoo. Mens noem dit kazoo. Nee, dis soos 'n trompet. So, as jy nou nie van hierdie waspapier gehad het nie, dan gaan jou nou 'n bietjie anders te klink. Maar hoor hoe klink myne. Jy moet so maak, né? Dan sit jy jou lippe so binne-in en dan maak jy so, hoor. Nee, dis soos daai trompette wat daai priesters geblaas het, nee, dit klink net so. Just like it. Dink net, jy moet vandag, dan stap jy so rond op die huis en maak: "Ah, nee, moenie, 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 nou val die huis se mure in mekaar." Nee, maar moet eerder nie. Just matters, maar dit was lekker om saam met julle te kuier. Wat ja? Ha? Ja, een van die dae, dan kuier ons weer 'n bietjie saam. Nee, dan doen ons weer lekker artskas, ons sing weer en dan ons praat weer 'n bietjie saam met Brada so. Hoe lekker gaan dit nie wees nie? Maters, julle moet 'n awesome week hê en 'n stunning dag verder. Hoor. En onthou nou, né, jy moet hierdie kazoo wat jy gemaak het wat soos 'n trompet is, moet jy so hou en dan smile jy en dan neem mamma weer 'n foto en dan stuur jy dit weer vir jou mentor, né? Laat juffrou kan merk dat jy die werk gedoen het. Okay. Cool, nice. Just, moet ons gou weer groet. Ja man, kom ons groet gou weer. Okay, 1 2 3. Splish splash sweet. Just julle lekker daar week. Okay, bye bye, bye bye. Blessings.